nie. Ek weet, ek moet die Here dien. As probleme kom van alle kante af, dan weet ek, ek moet die Here dien. En ek weet, kom ons sê, ek moet, ja, ek weet, ek moet die Here dien. As probleme kom van alle kante af, dan weet ek, ek moet die Here dien. Kom maar, doen we nog een keer. Ek weet, ek moet die Here dien. Ek weet, en ek weet, ek moet die Here dien. As probleme kom van alle kante af, dan weet ek, ek moet die Here dien. Man van die Here is vry. Hy is Halleluja. Familie, my begroeting is in die mooi soete naam van ons koning Jesus Christus. Halleluja. Kom ons staan net asseblief, familie. My God, Here. Dan sluit ons ons oë. Jesus. Almagtige en dierbare God, Ja, baie groot dankie, is U, koning. my koning. Jesus. Heilig is U, my God. Here, ons sê vir U baie dankie, Here, vir 'n dag wat U ons hier gedra het. Ja, baie dankie, Here. Dankie, Here, vir krag wat U op ons lewens geplaas het. Jesus. Dankie, Here, vir U genadehand My Lord. wat nog ten alle tye met ons is. Ja, Here. Vader, ons kom vanaand na U toe, Here, en ons lê hier die woord voor U Mighty neer name In die vanaand. naam van Jesus. Here, en ek bid in die naam van Jesus Christus dat U my tong en my lippe sal salf, Here. Ja, Here. Met U woord, my God. Jesus. Here, seën dit in die naam van In die naam van Jesus. Jesus. Alles wat ek vanaand sal doen, nie uit my eie uit nie, my My God. Lord. Here, maar bloot uit U krag uit, Here. Uit U genade Ja, uit, Here. Uit U wysheid uit, my God. Jesus. Vader, ek vra dat hierdie woord, my koning, Here, op geopende harte, Here. Asseblief. Ja, Here. Geopende gedagtes sal val, my My God, Jesus. Here. Sodat alles wat ingeneem sal word uit hierdie woord uit, Here, 'n saad sal plant, Here, en 'n boom sal lewer, my God. Ja, Here. Jesus naam. Wat U alleen sal kan laat Jesus. groei. Vader, ek bid en ek vra in Jesus se magtige Ja, naam, Here. Here. Elke plan van die vyand, verwyder dit nou. In die naam van Elke Jesus. gees van die demone, Ja, verwyder Here, dit nou. verbreek dit. Here, ons bestraf elke Jesus. ketting, elke struk, elke aktiwiteit van die demone, Here. Here, ons kom teen dit in die naam van Jesus Jesus. Christus. Jesus name. En ons verklaar U Heilige Gees Yes, my in Lord. hierdie plek nou in Jesus se magtige naam. Here, gebruik my soos nooit van tevore nie. Halleluja. In Jesus se magtige naam bid ek dat U vir my die krag sal gee Ja, Here. om hierdie woord te kan bedien. Yes, Jesus. U wil geskied. Ja, Here. Baie danksegging. Amen. Halleluja. Familie, ek groet weer eens in die naam wat red, wat verlos, wat genees, wat bevry. In die naam wat siekes gesond maak. Ja, Here. In die naam wat dooies opwek. Jesus. In die naam van Jesus Christus. Vanaand se skrif kom uit Lukas 6, Lukas 7, ekskuus. Met die opskrif: Die hoofman van Karpernaum. Lukas. Lukas 7 vers 1 tot vers 10. My God. Amen. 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 Halleluja, prys die Here. Lukas 7 vers 1 lees. En nadat hy voor die ore van die volk al sy woorde beëindig het, het hy in Kapernaum ingegaan. En die dienskneg van 'n sekere hofman oor 100. En die dienskneg van 'n sekere hofman oor 100, wat vir hom baie werd was, was ongesteld en op sterwe gelê. Toe hy dan van Jesus hoor, het hy ouderlinge van die Jode na hom gestuur met die versoek aan hom, dit is nou Jesus, dat hy moes hom en sy dienskneg, dat hy moes kom en sy dienskneg gesond maak. En toe hulle, dis nou die ouderlinge, by Jesus kom, het hulle hom dringend gesmeek en gesê, hy is dit werd. Dit is nou die hofman, dat u dit vir hom doen. Want hy het vir ons volk lief. En hy het self die sinagoge vir ons gebou. En Jesus het saam met hulle gegaan, maar toe hy nie meer ver van die huis af was nie, stuur die hofman oor 100 vriende na hom. En om vir hom te sê, Here, moenie moeite doen nie, want ek is nie werd om u onder my dak in te kom nie. Daarom het ek ook my eie waardig geag. Daarom het ek my ook nie waardig geag om na u te gaan nie. Sê dit maar met 'n woord. Sê dit maar met 'n woord en my dienskneg sal gesond word. Want ek is ook 'n man wat aan gesag onderworpe is. En ek het soldate onder my, en vir hierdie een sê ek gaan, en ek gaan. En vir die ander een sê ek kom, en ek kom. En vir my doen sê ek, dienskneg sê ek doen, en hy doen dit. Toe Jesus dit hoor, was hy oor hom verwonderd. En hy draai hom om en sê vir die skare wat hom volg, ek sê vir julle, selfs in Israel het ek so groot 'n geloof nie gevind nie. En toe die wat gestuur was, teruggaan na die huis, vind hulle die siek dienskneg gesond. Heeltemal. Hey, dis die woord van die Here. Heeltemal. Ai, heeltemal. Volkome. Jesus. Wat volkome heeltemal. Volkome. Heeltemal. Ons hoef nie baie te doen nie. Ons hoef nie baie te sê nie. Ons hoef nie baie te bevel nie. Ja, Here. Ons hoef net, wat sê die woord hierso? Geloof te hê. Want verse 9 sê, toe Jesus dit hoor, was hy oor hom verwonderd en hy draai hom om en sê vir die skare wat hom volg, ek sê vir julle, selfs in Israel het ek so 'n groot geloof nie gevind nie. Ja, die geloof, ja. Net geloof. Baie keer dan bid ons en ons spreek en ons vra. Maar met dit wat ons vra en dit wat ons bid en dit wat ons spreek, het ons geen geloof. Hey, geloof sonder werke. Halleluja. Nou, hoeveel keer moet iets met ons gebeur voordat ons begin glo in die krag wat Jesus het? Hey, Wat Jesus vir ons toevertrou het. Jesus. Want hoeveel keer sê Jesus net nie vir sy disippels, as julle geloof gehad het, sou julle vir die berg gesê het, staan op en gaan vlieg in die water sin. Jesus. Ai. Dit is die geloof, ja. Hierdie man, hy ag hom nie waardig. Om Jesus in hom teenwoordigheid en om in Jesus sy teenwoordigheid te kan wees nie. Hey Here. Hy stuur mense uit om te gaan sê, hoor wat sê die woord. Hy stuur ouderlinge uit. Ah. Hy stuur diakens uit. Ja. Hy stuur apostels uit. Ja. Hy stuur die Here sewentiens uit. Hy stuur die bishops uit. Hy stuur die Sadduseërs uit. Bekwame Hy manne. stuur alle soorte gelowige manne stuur hy uit om vir Jesus te gaan keer. Hy moet nie nader kom. Ai, Hey, Here. Moet net daar bly, ja. Nie nodig. dit is nie nodig vir die Here om van die hemel af te kom tot hierso nie. Hey! Vir daar iets om te gebeur in ons lewe nie. Ja. Dis nie nodig vir die Here Die Gees, om af te kom tot hier nie. Ja. Om 'n verhouding met hom te hê nie. Om 'n beweging te maak in ons lewe nie. Om 'n verandering te maak in ons lewe nie. Dis nie nodig vir Jesus om af te kom om te kan sê jy's nou gesond nie, jou brein werk nou nie, jou oë werk nou nie, jou ore werk nou nie. Dis nie nodig nie, ja. Hey, maar jou geloof Jesus. in die Here. Hierdie man, Vertrou. hy is 'n soldaat van die Romeine. Ja. Maar die gelowige sê Jesus kan dit maar vir hom doen want hy het baie vir ons gedoen. Ja. So hierdie man weet wat dit is om gelowig te wees. Jesus. Want hulle sê ook in die skrif, hy het vir ons 'n tempel gebou. Ah. Ja. Ken hom, ek ken hom, ja. Ek ken sy werk ook, ja. So hierdie man weet wat dit is om te werk vir die Here. Ja. Hy weet wat Jesus in staat is om te doen. Ja. Want die woord sê en die dienskneg van 'n sekere hofman oor 100 wat vir hom baie werd was, was ongesteld en het op sterwe gelê. Maar hallo. Ja. Toe hy dan van Jesus hoor, Ai, Hy het net gehoor, ja. Net gehoor. die man het ook eens vir homself gebid nie. Die man het ook nie vir homself gevra, Here, kom doen iets in my lewe nie. Ja. Die man het ook nie vir homself gevra, Here, ek soek 'n verandering in my lewe nie. Laat my gesond, die Here. Die man se geloof was so sterk vir iemand anders gewees. Ja. Nie eens vir homself nie. Dankie, Here. Dit wat die Here wil hê, ja. Nou wat sê dit vir my? Geloof is nie net om my gesond te maak. Ja. Geloof is nie net dat ek 'n kar of 'n huis of 'n man of 'n vrou of 'n werk of 'n kind of 'n weet jy wat nog van die Here af kan vra voor nie. Ja. Geloof is iets wat vir my kinders kan werk, Ja. wat vir my broer kan werk, Jesus. wat vir my suster kan werk, wat vir my vrou kan werk, wat vir my pastoor kan werk, wat vir my apostel kan werk, Nee, almal wat vir wat die gekoppel is ouderling kan aan jou, werk, wat vir die diensknegt kan werk, wat vir die sondige kan werk. Ja. My geloof Ek glo soos jy glo, ja. werk nie net vir my nie. Ja. My geloof werk vir almal. Ja, wat gekoppel is, ja. Daar is hy. Jesus. Na dit nie. My geloof werk vir almal. Nie net mense wat gekoppel is aan my nie. Hey, Here. Nie net mense wie saam my werk nie. Nie net mense wie saam my kerk loop nie. Nie net mense wie saam my bly nie, maar my geloof is gekoppel aan almal. Halleluja. Hierdie man was ontsteld gewees, Evangelis Jan. Sy dienskneg was besig om dood te gaan. Hy het hom seker nog nodig gehad, ja. Hy het hy maar nodig gehad. Ja, natuurlik, ja. Hulle moes nog maklik 'n tweede kerk gaan bou het. My Lord. Hulle moes nog maklik huise vir die armes gaan bou het. Jesus. Bly nou dan nie. Hey, Maar toe hy hoor van Jesus, toe hy hoor die Saligmaker Hey. is op pad. Toe hy hoor die Geneesheer is op pad. Toe hy hoor die Verlosser My Lord. is op pad. Toe sê hy, kom, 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 kom. Gaan na daai man toe. Hier is so werk wat moet gedoen word hier in die plek. Yes. Ek kan dit nie met my hande doen nie, maar dit wat ek hier binnekant kan dra. Yes. Ek glo mos. Groter en sterker. Maak nie saak waar hy is nie. Gaan soek hom op. Want hulle het hom voorgekeer. Hy was op pad. Jesus was op pad tot by die man gewees. Want die ouderlinge het hom gekeer en hy het gesê, "Oké, right, Ek was op pad. ons go." Maar voor hy nog by die yard kon intrap, toe stuur hy nog manne. Gaan keer op. Hou! Jy het nie nodig om so ver te stap nie. Jy het nie nodig, Jesus, om af van die pad af te loop nie. Jy het nie nodig, Jesus, om links te draai of om regs te draai om by my in te kom nie. Bly op die pad waar jy is, Jesus. Ek glo Hy die op pad is, ja. dat dit wat jy kan doen, Vir my slaap. Ai, nie vir my nie. Dankie, Here. wat hy vir jou kan doen, wat hy vir haar kan doen, wat hy vir hulle kan doen, kan hy mos vir my doen. Amen. Hy is in staat, ja. En hierdie man sê, Jesus hoef nie verder te kom nie. My Lord. Jesus hoef nie verder te stap nie. Jesus hoef nie verder, hy hoef nie eens in my huis te kom nie. O familie, hoeveel keer kom ons kerk toe? Dan bid ons, Here, my ma wil nie regkom nie, my pa wil nie regkom nie, en dan stap ons uit of ons vra pastor, bid gou hierso vir my, my broer en my suster doen dit, my ma en my pa lewe so, my werkomstandighede is nie lekker nie. Pastor, kom bid gou hierso by die huis asseblief. Hoeveel keer was ons al gevang in so 'n situasie waar ons vir ander vra om te bid, maar ons sê nie, Here, ek weet U is in staat om hierdie saak reg te maak. Ek weet U is in staat om hierdie huis reg te ruk. Ek weet U is in staat om hierdie probleme by die werk te verwyder. Ek weet U is in staat om my kinders gesond te maak. Ek weet U is in staat om my vrou reg te bring, om my man reg te bring, om my skoonmense reg te bring, om my baas reg te bring. Ek weet U is in staat om alles wat verkeerd in my lewe is reg te bring. Hy is in staat, ja. Want hy is bekend aan alles. Dankie, Here. Ons moet ophou vir mense vra om te bid vir ons. Want wanneer daar gebid word vir ons en ons stap hier uit, dan stap ons met niks uit nie. Want ons glo hulle bid sodat dit moet regkom. Ja. Nee, Here. Ja. Ons glo My vertrou is nie. as die evangelis bid vir my, dan gaan dinge regkom. Hey, Here. As die apostel bid vir my, dan gaan dinge regkom. As die pastoor en die leraar en die ouderling en die diaken en die profeet bid vir my, dan gaan dit regkom. Waar jou geloof? Nee. Jesus. Halleluja. Jy moet jou Maar geloof. ons stap uit die kerk uit. Ons stap uit die huis van die Here uit. En dan loop ons met ander se geloof. Jesus. Ons loop met 'n ander vrou se geloof hier uit. Jy het gebid, ja, dankie Here pastoor. 'n Pastoor het gebid, nie alles gaan nou regkom. Nou kom ons by die huis 10 keer erger. En die hele tyd pastoor, hoe ek bid. Ja. Die Here help hulle. 10 keer erger. Nie pastoor is wie vir my. My man slaan my dan nou nog seerder. My kinders stik dan nou nog meer. Ai, ai, ai. By die werk is hulle nog meer gekant teen my. Pastoor het gebid. Die pastoor het gebid, evangelis het gebid. Jy evangelis ook, ja. Ja, Evangelis ook, ja. Jesus. Die ouderling het hande kom lê, maar die baba se hande Die profeet ook, die profeet Die profeet het geprofeteer, maar hy weet nie van wat se God af profeteer hy. Ah. So beter as die profeet. Halleluja. Apostel by. Jesus, help ons. Here, help ons. Here het hom uitgestuur. O, Lukas Here. 7 vers 9. Toe Jesus dit hoor, was hy, Jesus, oor hom, die hofman, verwonderd. Ja. Nou wanneer God verwonderd is aan 'n persoon, dan kan dit net vir my sê, hy is 'n unieke soort mens. Ja. Verwonder, ja. Want oom Jan, as ek nou voor my 'n splinternuwe Mercedes-Benz AMG C63 4MATIC 7 gearbox Ja. Voor my. hier voor my, ek gaan my mos verwonder. Nee, aan die ding. As mos 'n unieke soort. Hy het nie nog twee pype nie. Hy het 4 lelike morsige pype wat daar uitkom. As jy hom hoor en pa, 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 pa. Die blessing. Hy klap soos popcorn skiet rondom jou. Ek verwonder my aan so mooi 'n kar. Nou die woord van die Here sê, toe Jesus dit hoor, was hy oor hom verwonderd. Ja. Kan dit waar wees? Ai. Wanneer raak die Here verwonderd oor ons? Ja, Here. Wanneer baat. Alleenlik wanneer dinge gebeur in ons lewe Ja, wat goed is hier. waar daar geen einde Ja, wat goed is hier. aan goedheid is nie. Ja, wat goed is hier. Die woord van die Here leer my in Spreuke 18 vers 22. Hy wie 'n vrou vind, vind goedheid en guns. Wanneer dinge net mooi loop in jou lewe, stryd en probleme sal daar kom. Dat moet nou wees hier. Maar wanneer dinge, jy kan dit nie verstaan nie. Alles val net in plek. Dit gebeur nie van dag 1 af nie. Maar soos jy aanbeweeg met die Here in jou lewe, dan besef ons, whether dit 'n R5 is, of 'n R50 is, of 'n R500 is, of 'n R5000 is, wanneer ons sulke tipe blessings ontvang van die Here af, dan kan ons begin sê, Here, is U verwonderd oor my? Here, doen ek nog iets reg wat U laat verwonderd wees oor my? Here, ek slaag dan nou met my eksamen sonder om so hard te leer, want die Here gee vir my wysheid om te kan luister in die klas, om te kan doen by die huis, om nie so hard te kan leer op my eksamen nie. Die Here is nou verwonderd My Lord, oor my. oor my. Jesus. Die weer kom net in links en regs. Daar is nie 'n einde nie. Ek maak klaar vandag. Môre moet ek sommer by 'n ander job instap. Die briefie soek Die Here is verwonderd Halleluja. oor my. Ek het vandag 30.000 rand se sales gedoen. Môre doen ek 40, oormôre doen ek 60, die naweek doen ek 100. Die Here is verwonderd Ja. oor my. Ja, ek gee jou die beste, ja. Sien jy die so nie man van die Here? Ons besef nie wat ons het wanneer ons ons vertroue volkome op die Here plaas nie. Hey, Want die Here. geloof wat binne ons is, ons doen dit met dit. Ons doen dit met dit. Ons hou dit toe. Ons hou dit toe. Doen nie wat? Wat? Nie wat? Martin. Oh nee, Martin. Martin. Ja. Maar die oomblik dit oopgemaak word, alles wat die binnekant is, is nie net beskikbaar vir my nie, maar is beskikbaar vir almal. Want hierdie man se geloof was nie vir homself gewees nie. Hierdie man se geloof was vir 'n ander man gewees. En daai man het 'n gesin gehad. En hierdie man wie se geloof so sterk was, het geweet iets moet gebeur Ja, Here. sodat hierdie man ook moet kan bekeer. Dankie, Here Jesus. So as my geloof sterk genoeg is vir my familie en my familie is nie bekeer nie, Halleluja. dan kan my geloof God maak verwonder ja. Ai. My God. 'n inspirasie wees vir hulle. Dankie, Here. Halleluja. So familie. My bemoediging vir Halleluja. Dankie, Here Jesus. Ons eer U. van ons is Glory to God. laat ons begin vra wanneer ons praat Ja. met die Here. Ja. Here, wat moet ek doen Ja, die Here jou lei, ja. sodat U verwonderd kan wees O, Here, baie dankie. oor my? Here, wat moet ek doen sodat dit wat U oor my lewe plaas nie net my verryk nie, Ja. maar my broer, My suster. my suster, familie. my familie. Dit baat ons niks. Ek by jou 100 000 rand. Ai, ai, ai. My tiendes is 10 000 rand. Hey, Here. Maar ek kan nie vir my buurman 'n 10 rand gee Ons net die brood hier. vir 'n loaf brood nie. Here. O, Here, help ons. Dan beteken dit wat die Here op ons lewe geplaas het Niks, ja. absoluut niks. Niks. Ons gee, soos die woord sê, uit oorvloed. Maar ons gee nie uit ons hart uit nie. Ja. Want geloof, Hey. wanneer ek glo met my hele hart, dit gaan gebeur, die Here gaan dit laat. Hey, Here, U is getrou. Die Here gaan my broer genees. Die Here gaan my ma gesond maak. Die Here gaan my pa gesond maak wanneer ek glo. I will be able. Want die skrif leer ons dan. Geloof is 'n vaste vertroue Ja, op dinge wat jy nie sien nie, ja. Oh Lord. in dinge wat ons nog nooit ervaar het nie, O, Here, maar die nog nooit gesien het nie, nog nooit geraak het O, nie. Here, baie dankie, Here. Oh, really? Maar jy hoop net. O, Here. Wanneer ek glo, dan so sal dit wees. Dis die naam van die Here familie. O, Here. Dankie. If you leave. So ons kan net vir die Here begin vra. Here, wat moet ek maak O, Here. Lead me, Lord. sodat U verwonder word deur by my? Oh, dear Lord. Prys die naam van die Here. Ai. Halleluja.